Halleluja. Ek gaan eers dit lees. Bid die hart van haar man, vertrou op haar. En aan wiens sal dit hom nie ontbreek nie. Versie 12 Gemil. Sy doen aan hom goed en nie kwaad nie, al die dae van haar lewe. Dalet, die sorg vir wol en vlas en sy werk met gewillige hande. Sy is soos die skepper van 'n handelaar, van ver af bring sy haar brood in. Wauw, en sy staan op as dit nog nag is en gee voedsel aan haar huisgesin en die bestemde deel aan haar diensmeisies. Jasin, sy dink na oor 'n stuk grond en koop dit. Van die vrug van haar hande plant sy 'n wingerd. Het, sy omgord haar lendene met krag en hou haar arm stewig. Tet, sy voel dat haar wins goed is. In die nag gaan haar lamp nie dood nie. Dood. Sy steek haar hande uit na die springstok en haar handspalm hou die spoel vas. Kaf, sy brei haar handspalm uit na die ellendige en sy steek haar hande uit na die behoeftige. Lamet, sy is nie bevrees vir haar huisgesin wanneer die sneeu nie, want haar hele huisgesin dra skarlakenstof. Mem, sy maak vir haarself dakens, sy maak vir haarself die dakens, haar taberd is fyn linne en purper. Noen, haar man is bekend in die poorte as hy saam met die oudstes van die land sit. Samek, sy maak hemde en verkoop dit, en gordels lewer sy aan die handelaars. Ayen, sterkte en eer is haar kleed, en sy lag oor die dag wat kom. P, haar mond maak sy oop met wysheid en vriendelikheid, onderrigting is op haar tong. Sade, opmerksaam gaan sy die werksaamheid van haar huis na, en die brood van lydenheid eet sy nie. Of haar seun tree op en noem haar gelukkig, maar man ook, en hy prys haar. Ries, baie dogters het hulle knap gedra, maar jy oortref hulle almal. Amen. Jasin, die bevalligheid is bedrog en die skoonheid is nietigheid. 'n Vrou wat die Here vrees, sy moet geprys word. Tau, haar man van die vrug, gee haar van die vrug van haar hande en laat haar werke haar prys in die poorte. Yes. Halleluja. Kan ons net die hande klap gee vir die mamas? Kan kom met die God het, halleluja. Nou roep ek, Here, Ja, Here. 'n Mama wat die Here vrees, mag geprys word. Ai, Here, dankie vir u woord, Here, dankie. Oh. Dis 'n kompas in die duisternis. God se woord, halleluja. Sy staan in die nag op, terwyl ek nog slaap. En sy berei voor vir môreoggend. Ja! Ek kan dit mooi onthou. As ek wakker word, maar dan ruik ek hy brood. Jo! Daar's daar! Das ek so harde gewees in my ma se huis. Ek gaan nie oud maak nie. Dan speel ek. Vanaand hy kos gaan. Sy het gesorg. Here. Hey, sy naam. As 'n pa moet jy moeilik raak in huis in. Sy nie een wat sê, "Papa, dit wat maar rustig." Ons moet 'n voorbeeld wees vir ons kinders. Amen. Maar hoe gaan hulle kinders 'n voorbeeld wees?